Baie welkom by die Vita Dei Woordskool, dis Hebreërs hoofstuk 3. En ons het met ons vorige video, as ek nou reg onthou, geëindig by vers 2. So kom ons begin weer by vers 1. Lees het weer tot by vers 2 wat ons laatst behandel het, en dan wil ek, voor ek vergeet, want ek kan sien het gaan gebeur, wil ek teruggaan na die laatste versie van hoofstuk 2 voordat ons met hoofstuk 3 verder gaan. So, die skrywer van Hebreërs sê, daarom heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping. Dis duidelik, hy praat met gelowiges hier. Dis baie duidelik. Heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping. Duidelik. Let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Christus Jesus, wat getrou was aan hom, wat hom aangestel het, net soos Moses ook in sy hele huis. Nou, kom ons gaan net gegooi terug na iets wat ek moes gesê het in 'n vorige video, en dit was die laaste twee versies van hoofstuk 2. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen, want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Daarom, heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Christus Jesus. Nou, twee dinge vinnig. Een, is dit nie besonder dierbaar dat hier na Jesus verwys word as die barmhartige en getroue hoëpriester? Barmhartige en getroue hoëpriester. Dis dan twee geweldige karaktereienskappe. Barmhartig en getrou. Dit is ontsettend. Ons hele saligheid word in stand gehou deur die barmhartigheid en die getrouheid van Christus. Barmhartig en getrou. Dis soos die stok en die staf. U stok en u staf vertroos my, Psalm 23, barmhartig en getrou. Want, deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. En die pastorale woordjie daar, gedagte, is, dat hy self onder versoeking gelei. So, Jesus tydens sy aardse bestaan is self versoek, en verstaan die dieptes, die omvang, die grootsheid dan, as jy wil, of geweld van versoeking. Versoeking om God ongehoorsaam te wees, en die versoeking om nie in God te glo nie. Want dis die twee sake wat aan mekaar bespreek word in die boek Hebreërs. Geloof en gehoorsaamheid. En daardie twee stap altyd saam. Altyd. En is nie net die skrywer van Hebreërs wat daarvan praat nie, Jakobus praat daarvan, Johannes praat daarvan, Paulus praat ekstensief daarvan, Jesus spreek daaroor, geloof en gehoorsaamheid is die pad van 'n disipel. Dis die twee dinge, dis twee kante van dieselfde munt, jy kan nie die een hê sonder die ander een nie. En Jesus het self gelei onder versoeking, sonder sonde, nooit toegegee daaraan nie. Maar hy ken die krag daarvan. En wat besonder daarvan is, is dat die skrywer sê, dat hy die kan help wat versoek word. En dis vir my kostbare gedagte om te dink, dat God verstaan deeglik ver meer as wat ons dink, die versoekings wat ons beleef om te sondig, om ongehoorsaam te wees en in ongeloof te wandel. God verstaan dit. Hy het dit self beleef. En die skrywer van Hebreërs sê, hy het dit beleef, sodat hy jou kan help wat versoek word. En dit is vir my so besonder. Want jy weet watter versoekings beleef jy in jou lewe. Versoekings van ongehoorsaamheid en versoekings van ongeloof. Jy weet dit. Jy weet nie net die krag van versoeking nie, maar jy weet ook
hoe dit is om te val vir 'n versoeking. En jy weet wat daarna kom, die dood. Jy het dit al hoeveel keer belewe, in jou hart en in jou siel. En die hoëpriester wat ons het, is daarom ons te help in die versoeking. So hier is die kosbare woord. As jy weer 'n versoeking beleef, jy beleef dit dalk nou op hierdie oomblik, of jy gaan dalk binnen 5 minute, later vandag. As jy weer 'n versoeking beleef, soek Jesus te midde van daardie versoeking. Want hy is die hoëpriester, hy is die bemiddelaar, hy is die een wat die tussenganger is tussen God en die mense. Hy is die een wat versoening doen, maar hy doen nie net versoening vir ons sondes nie, hy help ons ook om oorwinning daaroor te kry, sonde van ongehoorsaamheid en sonde van ongeloof. Soek Jesus. Jare terug het 'n pastoor eendag gepreek oor een of ander land hier in Afrika, wat naby aan die Ewenaar is met die digte woude wat hulle daar het, en daar is 'n sê ding blykbaar, in daardie land onder daardie mense, waar 'n man is, is 'n pad. Want die woud is so dig, as jy iemand kry daar, dan beteken dit, daar is 'n pad agter hom. Hy het gekom daar met 'n pad. Waar 'n man is, is 'n pad. En waar daar 'n versoeking is, daar is Christus, gereed om jou te help in die versoeking. Dit sluit natuurlik baie nou aan ook by Paulus se skrywe aan die Korintiërs. Oor versoekinge. Daaroor kan ons miskien 'n bietjie later gaan kyk, maar dit is vir my so 'n wonderlike woord, so 'n aktuële woord vir jou en vir my ook, om te verstaan dat Jesus verstaan die versoekings wat ons beleef. Ons kan nie vir hom sê, hy weet nie daarvan nie, want hy verstaan baie goed. Hy het hulle belewe, en hy het hulle oorwin, en hy leef in ons. En hy is ons bemiddelaar en ons helper om ons te help in daardie versoeking. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie? So as jy die versoeking beleef, soek Jesus daar. Soek, sê Here Jesus, waar is U? Help my. U verstaan hierdie versoeking, die krag daarvan. Maar waar 'n man is, is 'n pad. Daar waar Jesus is, daar is daar weg uit. Soek Jesus daar. Goed, dan sê die skrywer van Hebreërs, want hy is meer heerlikheid waardig geag as Moses. Nou kom die groot vergelyking met Moses. Hy is meer heerlikheid waardig geag as Moses, namelijk hy wat die huis gebou het, meer eer het as die huis. Want elke huis word door iemand gebou, maar hy wat alle dinge gebou het, is God. En Moses was wel getrou in sy hele huis as 'n dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word. Maar Christus as seun oor sy huis en ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vashou. As 'n belangrike voorwaarde en waarskuwing daar. So kom ons sê net, vir die Jode het Moses 'n ontsettende belangrike rol gespeel. Dit was vir hulle die belangrikste leier wat hulle gehad het. Moses is die een wat van God ontvang het die 10 gebooie, die afmetings van die tabernakel, die seremoniële wette, die koswette, die leefstylwette, al die riglyne en regulasies het deur Moses gekom, van God deur Moses. En Moses was hierdie uiters belangrike figuur in Judaïsme, ook omdat Moses die verlosser was uit Egipteland. Moses het Egipte uit het Israel uit Egipte land gelei. Moses was die een wat Farao en Aaron. Moses is die een wat Farao gekonfronteer het. Moses se broer Aaron was die eerste hoëpriester en saam het hulle deur die Sinai woestyn getrek. Vir die 40 jaar wat hulle in die Sinai woestyn was Moses die leier van Israel. Moses het van God gehoor, dat groot en wonderlike dinge in die laars gebeur,
En Moses was die centrale figuur daar onder die mense. Baie, baie belangrike persoon, baie belangrike rol wat hy vervul het in Judaïsme. Die skrywer van Hebreërs sê, Jesus is ver belangriker as Moses. So hoe belangrik dink julle is Moses? Jesus is nog belangriker en dan begin hy die verskille uitlig. Nou daar is ooreenkomste tussen Moses en Jesus. Beide van hulle lei mense uit gevangenskap uit, né? Beide van hulle staan bekend as die verlosser van hulle mense. Beide van hulle word gesien as leiers van die huis van God. In die ooreenkoms in Moses natuurlijk uit die hart van die saak in sy profetiese waarde, dat Moses 'n profetiese vooruitskouing was van die Messias wat sal kom, die ware verlosser uit Egipteland, en nie Egipte nie, maar die sonde, waarvan Egipteland die skadebeeld was, die profetiese vooruitskouing. So Moses was slegs die skadebeeld, Moses was slegs die profetiese van die ware, nou het die ware gekom, die profesie is vervul, die skaduwee, die objek, die persoon wat die skaduwee werp, het arriveer. So ons kon eers aan die skaduwee sien, die persoon is aan die kom, maar nou het die persoon gekom, hy is nou hier. En die verskil is dat Moses, sê die skrywer, was 'n dienaar. God het Moses aangestel, maar God het Moses aangestel as dienaar. Die vader het die seun aangestel, maar as seun, die erfgenaam van alles. En dit is 'n baie belangrike onderskeid. So, die skrywer van Hebreërs baie kunstig, nie net het hy nou klaar verwys na die hoëpriester nie, wat hy later nou baie mooi gaan verduidelik, maar nie net het hy gesê dat Jesus is die finale hoëpriester, eintlik waarvan die aardse hoëpriester net 'n skaduwee was, Jesus is die ware hoëpriester, sê hy nou ook dat Jesus is meer heerlikheid waardig geag as Moses. So, hoe belangrik jy ook al dink, Moses was, is nie naastenby vergelykbaar met die belang, die heerlikheid en die gesag van die seun nie. En dis 'n ontsettende belangrike punt wat hy uitleg. So, Moses is wel getrou in sy hele huis as 'n dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word, maar Christus as seun oor sy huis, en ons is sy huis, as ons die roem vashou. Net voor ek aangaan oor die roem, ek weet nie of jy nou kon hoor op die mikrofoon, die visant wat daar skree, het ons nou die naam gekry van Jesaja. Hy roep, ons moet hom seker nou Hebreërs noem, maar daar is Jesaja daar buite, is baie vriendelik, hy groet jou. Net laastens, ek sien ons tyd is verstreke, ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vashou. Nou die vrymoedigheid en die roem van die hoop is dit, dat Christus ons verlos van die sonde en die dood. Die vrymoedigheid en die hoop dat Christus die verlosser is. Dat hy ons verlossing is. As ons dit vashou, tot die einde toe onwrikbaar, dan is ons sy huis. Nou dis 'n bemoediging en 'n waarskuwing om te sê, moenie hom los nie. Hou hom onwrikbaar vas tot die einde toe. Die vrymoedigheid en die roem van ons hoop. Nou, wat gaan kom, vers 7 en aan, is weer eens 'n vergelyking met wat met Moses en Israel gebeur het in die woestyn, met die direkte implikasies op die gelowiges om te sê, net soos wat dit met hulle gebeur het, daar en toe, net so kan dit met julle gebeur, hier en nou, as julle hierdie waarskuwing nie ter harte neem nie.